een of ander manier het elke onderwijzer wat vanavond hier is, deel gehad in die vorming van elke kind, elke worm, elke schoenlapper. In die afgelopen 12 jaar het ons ongelooflike band van vriendskap en samenwerking gebouw. As ek terugkyk na my eerste dag in graad 1, kan ek nie anders as om te dink aan die groot stap wat dit vir so 'n klein kindjie moes gewees het nie. 5 jaar terug het ons hierdie graad 8's ontvang as worms. Vanaand is hulle vlinders. Waar jy ook al heen gaan, wat jy ook al gaan doen, dit is net die begin. Ek wens vir jou dat jy die leer van sukses sal klim. Dat jy sal doen dit waarvoor jy passievol is. Mag ons die wêreld wys dat ons 'n generasie van leiers is met selfvertroue, geloof en hoop. Maar as jy val, val op jou knieë, want dis daar waar jy hoop sal kry. Wat 'n ongelooflike ervaring om vanaand hier te kan staan en te kan sien in watter wonderlike jong mense hierdie worms ontaard het. Mag die son warm oor jou gesig skyn, die reën sag op jou velde val. En tot ons mekaar weer ontmoet, mag God jou in die palm van sy hand hou.